kom je vandaag in, Maria? Lunchtime, oma. Ik moet eerst Paulus' eining doen. Is dit baie? Ach, dan moet je eerder morgen die gordijnen afhaal. Sal jij onthouden om die bedden skoon oor te trekken? Ik zal maandag, als jullie terug is van die weekend. Maar ons gaan nie weg, nie? Opa sê jullie gaan kamp. Het gevraagd, ik moet al die equipments rechtpak. Nie genade, ik zal het nooit oorleef, nie. Opa sê, oma lijkt het baie. Jij weet goed, ik het gejok. Ik wou nie sy gevoelens seer maak nie. Gat ek nie, wat gaan ek doen? Opa is baie excited. Hy sê, ek gaan vir oma leer vis vang. Daar is geen manier dat ek gaan kamp nie. Nie eers al betaal jy my. Wat gaan oma vir opa sê? Ek weet nie, maar ek sal aan iets moet dink. En gou ook. Huh? Hilda! Ons het lanklaas gesels. Wat van een vinnige anchovy en thee? Ek is klaar laat. Loer dan na werk in vir haar, poekie. Ek het gisteraan die oulikste kookprogram gesien. Praat van interessante combinaties. As het weer wys, sal ek jou bel. Jy sal het geniet. Ek moet gaan. Nee, nou, krag vir argument nie, Marco. Ek geen om wat jy sê nie. Ek weet ek het die regte ding gedoen. Nou, ek stem saam. En ek gaan my nie meer... Wat het jy gesê? Jy was reg en hy was verkeerd. Die artikel maak opslaan. Prins word ondersoek. Wat hy gedoen het, kan nie meer toegesmeer of weggepraat word nie. Ons kon nie vir 'n beter uitkoms gevraat nie. Dis om ek nie wou hê Nina moet stil bly nie. Sy het nie 'n misdaad gepleeg nie. Dis meer vertroue in jou oordeel gehad het. Ek kan nie glo jy erken jy was verkeerd nie. Die keer. Jy is nog leer, meneer Gryling. Ek is altyd reg. Maar ek geniet nie om as jy my af en toe verkeerd bewys nie, want dan moet ek jou wys hoe jammer ek is. Hoe? Een naweek bij een 5-ster lodge, een rit in een luchtballon. Ik heb een baie beter voorstel. Ik wil graag nog baie keer verkeerd wees.